Jaco Goosen van Aruka Ministries gaan verloof raak aan 'n vrou. Julle gaan nou net sien. Nou hoekom vang ons hierdie op? Ons wil vandag blessing oor hulle uitspreek, soos ons wil oor jou verloving, oor jou troue blessing uitspreek. En maar wat gaan ek doen? Hy gaan nou vir my 'n ring gee en die ring het baie waarde. Miskien gaan hy getuig. Ek dink hy gaan aan die einde getuig hoe hy die ring gekry. Al die goed, julle moet hier vasbly. Maar ek gaan nou die ring in my hand kry. En ek gaan hom nou in die grond druk of op 'n boom sit, laat sy op hom afkom. Sê hierdie ringe hard weg. Julle sal binne 15 minute weet of die ring weg is en of hulle hom het. So dit gaan 'n baie interessante ding wees. Nou net om hallo te sê, kom ek sê net gou so bietjie agter. Kom gou hierso Steffie. Laat ek jou 'n slag aan die mense voorstel. Mense wil altyd weet wie is Rooi se private personal assistant manager, Pam. Ek kan nie pa altyd sit. Pa nommer. Ja, ek dink almal is Rooi se pa wat hulle moet bel. Soos Pam. Ons noem haar ook sommer partykeer Pam. Sy kry die goed. Ek het nou weer vir jou boodskap gestuur oor die live wat jy moet kry. Groet die mense, vertel wat is Jesus in jou lewe. Ek dink jy moet jou TikTok nou adverteer. Maar okay, vertel maar. Goeiemôre mense. Jesus was die een wat my gekom red het uit my baie donker omstandighede. Vandag kan ek vrylik sê ek het vrede wat ek nooit geërvind het nie in Jesus in. So ek kan julle aanraai om Jesus aan te neem. Dat is die beste besluit wat jy kan ooit maak. Nou weet julle met wie julle praat, as julle nie met my praat nie. So bel haar asseblief. Haar nommer is nou op die skerm. Rooi se assistant, Pam. Maar ons kan haar Steffie ook noem. Dan net nog so een getuienisie voordat ons aan hardloop. Kom gou sommer hier so deur Stanley. Kom gou hier deur. En dan moet ons stilte hê voor die storm. Ek sit te kyk want enige oomblik kan daai voertuig daar oorkom. En dis lekker om sulke sport te hou. Ons gaan daarna wors eet. Waar is John? Jane. Waar net meneer? Sy neef het wors gelaat koop. En ons gaan nou lekker wors eet, daai wat jy gesponsor het. Prys die Here. Mense nou net uit die Here. Ek wil nie vir julle sê 30 kg nie, want ek gaan 5 vat. Maar 30 kg droë wors en biltong vir School of Fire. Ek mag nie sy naam noem nie, maar julle weet sy naam, hy bly daar in Vryburg. Hy sê, ek mag nie van dit kry. Hier kom dit. Sê vinnig iets oor Jesus, hoor ek die voertuig. Die Here is lief vir almal. Soek die Here se hand en sy hart sal volg. Om nou besig te lyk, moet ek vir 'n ander pastoor gee en dan moet ek by Jaco kom om die ring te kry. Ja. En hy gaan 'n boodskap bring. Luister wat gaan gebeur. Gisteraand op TikTok is daar 'n man, hy maak hierdie grappe, daai ouens wat luister na 'n preek en maak hulle oë so. Skreeu snaaks. Agter in die agtergrond hoor jy Rooi sê, "Hou op hoer, hou op dit." Ja. En weet jy, ek like dit. Die ou het goed gedoen. Ek hoor hy vloek daar op sy TikToks, maar maak nie saak, hy het die evangelie verkondig. Ja. En iemand kontak my en sê, ek het op grond van daardie, 'n pikkie het ook gesê, op die hoofboodskap, het hy bekeer. Hy het dit gisteraand op School of Fire gesê, en op Speer. So prys die Here. Amen. So wat gaan kom, terwyl ek die ring gaan soek? Oeh, ek weet nie om vir hierdie pastoor oor te gee, is of herlewing, of jy maak jou bediening toe. Nou kom ons bid vandag, dit is herlewing. Amen. Hulle, kom aan, so ons sal kyk. Waar stop hy nou sommer Ag. 4 kilos weg? Sê net, stop net by die hek, julle is in ons, stop net by die hek asseblief. Ons trok kom verby. My skip kom. Nou ja, daar is hulle nou. Okay. Die oomblik van waarheid, ek gaan vir jou oorgee. Yes. Dan gaan jy mense by die huis die oomblik van waarheid beleef. Die naam van die In daai tyd gaan ek die ringtrui kry en ek gaan alles doen. Okay. Okay. Ek het dit gaan skree dat dit haar aandag aftrek. Okay. Nou ja, kom ek gaan. Ek oorhandig vir jou. Laat by. Van die Here. Geliefdes, 'n hartlike welkom. My naam is Stefan Visser en ek staan tans hierso by een van ons projekte, by ons Trucksvy projek, ons Itolafia. En ek dink by myself vanoggend, ek vra Here, as ek nou 'n boodskap moet gee, gegrond op hier waar ek nou staan, toe sê die Here vir my, Stefan, die oomblik wanneer jy in my geplant is, sal jy groei. Ek en jy, geliefde, moet seker maak ons is gewortel en gesak in ons Here Jesus Christus. Ons fondament moet nie gebou wees op sand of op klip of op niks nie. Ons fondament moet bestaan uit die een wat vir altyd bly staan, ons Here Jesus Christus. Die oomblik wanneer ek hierdie truksvyblaar gaan uitruk en wegvat, dit is wanneer hy gaan sterf. Geliefdes, die oomblik wanneer ons uit die teenwoordigheid van ons God af weggaan, is die oomblik wat ek en jy sterf. Is die oomblik wat ons terugkeer na die wêreld toe. Genoeg is genoeg dat ons sit in die kerkbanke en ons hoop en bid vir beter dae. Ons hoop en bid moet kom uit Here Jesus Christus. Ons moet self die verandering wees wat ons wil sien. Hulle sal nie die kerk van Suid-Afrika stilmaak nie. Hulle sal nie die God van die Bybel stilmaak nie. Ek gaan jou nou stilmaak, want Kruiskyk het net 23 minute, 22 minute vir ons. Ja, goed. Kom ons draai net, al die studente, kom, ons gaan die kreet skree. Kom staan hier by my in die ronde, dankie. Konstante hoë bloedsuikervlakke is die hoofoorsaak van tipe 2 diabetes, insulienweerstandigheid en oorgewig. 'n Lae GI-dieet kan help om bloedsuikervlakke te beheer, eetlus te demp en diabeteskomplikasies te voorkom. Manna bloedsuikerbeheertablette help om die GI van die voedsel wat jy eet met soveel as 43% te verlaag en daarom help dit om bloedsuikervlakke te beheer. Die produk kan saam met enige dieet gebruik word en is beskikbaar by alle apteke. Besoek mannaplus.co.za vir meer inligting. OK. Jaco, ek is nou by julle. Ek wil net gou afsluit hierdie program. Al die studente, kom staan my. Kom Stella, daar's 'n woord wat jy nou moet bring. Kom almal asseblief. Kom ek so, jy neem my nou af die struis. Luister net gou hierso. Sal jy vir my 'n woord bring? Sy moet 'n 3 minute en jy 3 minute. Kom. Kom. Ek noem het vir jou daar. Nou, by daai takkie. Sien. OK. OK. Staan net in die kring. Het ek julle gegroet al? Ek wil net, ek as lekker gaan koffie neem. OK. Dan neem jy vir my 'n paar. Kykie, Steven, ek soek hierdie. Hy het hulle nou gekry. Hy het hulle nou gekry voor die boom. Het hy hulle gekry? OK. OK. OK, net laaste wil ek praat oor die Tolafia. Wat ons vat die Turksui blaar op 'n sekere ouderdom oes ons hom en dan maak ons hom fyn. En organies kom hy na jou toe, organic. Nie so met goedjies en dit by nie. En dit is 'n verskriklike goeie ding. Maar hou my page dop en dan gaan ek daaroor praat. Maar kom ek praat met julle oor die pekanneute se, kyk hier begin hy uitdop. Uitblom. Maar voor ek gaan praat oor ons pekanneute en daarmee gaan afsluit, wil ek net vir my ou vriend van Aruka Ministry, kom gou, en ek sien daar het 'n girlsound al aangekom. Kom gou hierso, net gou 'n bietjie hier nooi. Kom, staan jy hierdie kant. Ja, ons hoef nie in die ding te staan nie. En jy hierdie kant. Sê net gou vir my, wie's die? Dis Arista. Dis 'n girl wat ek in Mafeking ontmoet het. Sy's mal verlief op my. En gisteraand met straatwerk. Ja, nee, hom so 'n tydjie terug ook met straatwerk, maar nee, is 'n skuurwerk geweest. Dit was in 'n skuur. Skuurwerk. Maar dankie aan die brandminister, julle het nie 'n skuurie, julle het die pragtigste gemeente. Yes. En toe raak sy verlief op my en sy het my gestalk en alles en sy het op my begin groei en ek het ook van haar begin hou. Dis nou 'n week. Ek hou Is dit 'n week wat jy van haar hou? Ja. Sy's na. Sy het aangehou en aangehou. Okay, jy mag nou iets sê. Nee, ek wil net sê alles wat Jaco nou gesê het was 'n projeksie. Dit is eintlik hy wat my gestalk het. En toe gee ek nou maar op, jy weet, nou bly ek maar. Wat moet ek nou doen? Niks wat ek gedoen het om van hom ontslae te raak het gewerk nie. So, hier is ons nou. Okay. Die lente is hier, mense. Hy gaan enige oomblik uitspruit. Is God nie wonderlik om dit so te doen nie? Nou sekere takkies kan nie altyd bly nie. Jy kry seer in die lewe partykeer, verstaan? Ja. Maar dan kom die blom daarna, verstaan jy? Ja. Kom dit. Nou, ja, sy is die mooiste, so ek gaan vir haar vra om my gou hier te help. Okay. Kom, vat gou hier vir my. Vat vir my in daai takkie. Okay, beweeg af. Dan haal jy vir my daai ding daar onder uit. En dan vat jy oor. Arista, sal jy met my trou? Ja. Maar dit gaan vanaand wees. Okay. Kom ons sit dan. Kom ons kyk. Ons sit vinger. Kom ons kyk of hy pas. What do you think about Jesus? Amazing, amazing. School of Fire. Dan moet julle weer iets sê. Seën hierdie, kom sê weer. Hashtag seën hierdie verloring. In Jesus naam. Hashtag. En laat sy eers praat. Ja, ek is 'n bietjie oorweldig. Ek het nou nie dit gesien kom nie. Ek het eintlik gedink hy gaan daar by die rivier. Want ek het nie hierdie verwag nie. Ek wil net vandag vir julle sê en Arista, jy moet nou saam praat. Want sit hom nie terug nie. Ek wil net seker maak, wil jy hom terugsit? Jy kan nog nee sê, wil jy hom terugsit? Nee. Okay, daar is jou boksie. Dankie. Wanneer jy vir Jesus eerste stel, raak alles maklik. Ek het op 'n kol gedink ek gaan nooit alleen kan wees. Ek wil nie alleen wees. Ek het gesoek en daar's niks fout met die ander mense nie, maar dinge het net altyd nie uitgewerk nie. En toe ek nou besluit ek moet meer op die Here fokus, want ek fokus nou meer op vroumense. Toe gebeur dinge. En op die tyd wat ons dit die minste verwag, daar was 'n gebedsversoek. En God werk nie altyd so nie, maar hy kan so werk. Dis wat ek probeer sê. Dieselfde dag wat daar gebid was, het ons mekaar ontmoet. Arista, hoe het jy gevoel daai dag? Nee, ek het net geweet die Gees praat met my. Waarheid, jy is kwaad vir my. Ja, ek was 'n bietjie kwaad vir Rooies want hy het my beledig. En toe kom sê hy jammer en toe vergewe ek hom, soos die goeie Christen wat ek is. En toe het hy nou my en Jaco aan mekaar afgesmeer en ja, hier is ons nou. En ek wil 'n laaste ding wat ek wil sê. Ons is al groot in ouderdom. Ons kan 10 jaar saam wees. Maar as jy die Here in die saak ken en dit is gemaak vir mekaar, hoekom wil jy so lank wag? As jy moet planne maak en jy moet spaar en jy moet alles reg. Ons goedjies is reg. Hoekom nie trou en net in die evangelie besig raak nie? School of Fire Bybelstudies. As jy vandag 'n sending wil word of jy wil 'n pastoor word, maar jy moet by jou huis wees, kan jy oor die pos studeer. Gaan op YouTube, tik in School of Fire Bybelstudies en jy gaan na ons playlist toe en daar sal instruksies wees wat jy nodig het om te volg om 'n pastoor of 'n sending te kan wees. Vir meer inligting, kontak vir Ansori Baardenhorst of stuur vir ons 'n e-pos vandag. Jesus like jou. Pap en Gospel is waar die tekke die teerslaan, waar ons uitgaan en vir mense wat honger is, wat verlore gaan, die evangelie bring. Feeding the nations through salvation. Maak disippels van alle nasies. Raak betrokke by Pap en Gospel. 'n Mens wil nie graag praat oor skei by 'n verlovings, noem ek dit 'n partytjie. Ja, ons gaan nou wors gaan berei. Maar aangeleentheid, daar kom hy nou deur. Maar weet jy wat? Ek wil vir jou vra. As jy iemand was wat weer getrou het, of jy het geskei, of wat ook al dit is, Jesus se bloed was skoon. Dit is nie waaroor ek nou gaan praat oor mag jy trou, mag jy nie trou nie. Ek praat nie daaroor nie. Wat ek wil vir jou sê. Jy kan nie op 40, op 50, op 80 en op 30, op 40 kom trou. En jy het bagasie en die ander een het bagasie. En dan wil jy hê, nee, julle moet so 16-jariges wees uit die skool uit tot hulle het bagasie. Hoor gou mooi vandag, en ek praat nou nie op julle nie. Ek praat met die mense daar buite. Jy kan nie met bagasie inkom nie. So bely dit klaar en kry klaar en begin 'n skoon ding. Maar jy kan nie wanneer die eerste fight kom en die koffie is koud. Sê, het jy geweet 10 jaar terug? 10 jaar terug het jy haar eers geken nie of hom eers geken nie, man. Hou op die verlede oproep. Ek en Stella is nou 34 jaar getroud, maar as ek oor 40 jaar terug van haar praat, wat het dit te doen? Sy het my nie eers geken nie. Sy het eers daarna my geld raak gesien en met my wil getrou het. Maar hoor gou mooi, van dat julle getroud is, lewe julle rein, dien God. Die oog kan nie dwaal nie. Die storietjie van kyk die menu geëet by die huis, strooi man. Jy kyk nie eers daai menu nie. Amen. Jy skeer jou oë weg en jy dien God. Amen. Nou gaan ons Melenaar vra om staan, jy kan nie ook in die gat staan nie, ek gaan die kamera jou nie eers sien nie. Dan gaan jy lyk soos een van hierdie stokstert meerkatte wat nie uitloer. Luister, bid vir die huwelike en die verlovings. Ons kan nie bid vir 'n saambleiery nie. Ons kan nie sê seën 'n saambleiery. Daarom, een van Jaco, ek gaan nou openbaar jou woorde. Rooies, ek trou liewerster vroeër as later, maar ek wil rein wees. Ek wil nie oortree nie. So ek hou van dit. Mense vra, so vinnig. En toe hy het haar nou nie laasweek ontmoet nie. Dit is al lank terug, maar ek noem net. En dan, 'n belangrike ding wat ek wil gesê het. As jy getroud was voorheen, seën jou ekse. Moenie hulle vervloek nie. Moenie hulle haat nie. Moenie kort ietsie soek op Facebook teen hulle en jou gesprek elke aand met julle koffies met jou ekse volmaak nie. Dit gaan boring wees en dit is septies en dit is poisonous en dit is alles. Seën elke aand of dag jou ekse. Sê, seën hulle, Here, dat dit goed gaan met hulle, veral as hulle die pa of ma van jou kinders was. Seën hulle. En as jy hulle kry, dan sê jy, hallo, hoe gaan dit? En praat mooi. Moenie mekaar ignoreer nie. Lewe om hemel toe te gaan. Bid vir al die huwelike, dankie. Papa Vader, baie dankie dat ons hierdie oggend saam by mekaar kan kom en eendragtig kan intree vir elke paartjie wat reeds getrou het, wat op verloof staan en u krag oor hulle kan afbid en dat skille van hulle ook kan afval. Vader, elke verlovingspaartjie, elkeen wat in 'n verhouding staan, bid ons Heilige Gees dat hulle verhouding met u sal verskerp, dat hulle by u voete sal sit en sal seker maak, hierdie is die maat wat God vir my gee, want daar is nog omdraai kans. Hulle het nog nie getrou nie, maar maak seker by ons Vader God. Vader, ons pleit dit by u, dat hulle nie toevallig net sal ingaan en inderhaas in 'n huwelik sal betrokke raak nie. En Vader God, ons bid ook vir almal wat reeds getroud is. U het gesê dit gaan moeilik wees, niks in die lewe is maklik nie. Maar die wat reeds getroud is, Vader, laat die skille van hulle oë afval. Alle negativiteite en magte en bindinge wil ons hierdie oggend kom en verbreek in die naam van Jesus. Julle wat redeneer, nee, dit werk nie, ons moet handdoek ingooi. Sê ons nou nee, Here Jesus, help hulle en lei hulle, want God laat alles ten goeie meewerk vir die wat God liefhet. Dit beteken hulle almal moet by God uitkom weer en by u voete kom sit en ons roep dit op. Asseblief, Here Jesus, ons verbreek die magte van die bose van skei. Dit mag nie eens bestaan nie. Ons verklaar dit tot niet in die naam van Jesus Christus en elke verbrokkeling en negativiteit en mag en krag is van die bose af. Ons sny dit af hierdie oggend en ons bid God se seën oor elke verhouding, elke verloving en elke huwelik in die naam van Jesus Christus. Dankie Vader dat ons u guns kan oproep en 'n warmte by God, want as jy by God se voete sit, dan kan dinge net beter gaan en goed gaan, want God se lig skyn in die donkerte waarin jy sit en die donkerte sal verdwyn. In Jesus naam eer ons U. Amen en amen. Alles gaan oor 'n verhouding. Toe jy so lekker bid, toe spring die mielies en die meele eintlik op af. Prys die Here. Jesus, net voordat ek baie sê en sê Jesus like jou, dis 10 sekondes. Ja. As jy jou huwelik laat werk, wees vir jou vrou so lief soos wat Christus vir die kerk was. Hy het vir die kerk gedood. Is jy bereid om vir jou vrou dood te gaan? Ek dink maar net ken die Here in al jou weë en hy sal jou paai gelyk maak. Almal daar buite, u word genooi hartlik vanaand vir 'n troue. Wanneer hierdie uitsaai, is dit reeds te laat. Dan kan jy nie kom nie. Stuur dan net die geskenke. Die Here seën. Jesus like jou.